Ek is hier. Tromgeroffel asseblief. Tradish. Mapsticks, Mersha. Stel dat ek my boeglam skrik. Ag, my liewe suster, lyk my jy's nog steeds 'n ou senuwee orrel. Ja, enigiemand sal die horries kry as 'n jobsbode so onverwags deur hulle voordeur bars. Jobsbode? Meer soos 'n jobstroos. Ek is hier om my suster te troos in haar tyd van nood en van rou. Kom lê op my skouer, laat ek jou troos. Dit is ook maar nou die tyd om hier aan te kom, né? Nee. Weet Jan Frederik is al vir 2 jaar kusboude. Is jy vir 2 jaar al kuskoek? En jy het nog steeds jou bedroefpakkie aan. So gepraat van vrek. Ek en Paul Jordaan is uitmekaar. Laat ek raai. Die is ook seker al platsak. Daai ou walgwors was so al die tyd 'n regte linsriem. Hoeveel skorrimorries moet jy nog deurdraf voordat jy jou les leer? Hoe moet ek weet wat om te vat en wat om te los? Ek kan nie help, my lyf is oogpoeding vir al wat 'n broek dra nie. Ek is terug en hierdie keer het ek my fokswans onthou. Fokswans? Wat saag julle twee? Moenie laf wees nie. Hierdie is my suster. Mersha. Hallo. En hierdie is Jorrie. Jorrie. Jorrie, is jy Fransonet se huurhinks? Nee, hy is my buurman. Oh. En hy kom uit die goedheid van sy hart om my te help met knutselwerkies en so om die huis, nee. En vandag maak ons die trapreëling reg. Oh. Ah. Ek is mal oor trapreëlings. Oeh. Oh. Ek sal. Hallo. Wie is dit?